Ouere denkers het al probeer om die oorsprong van sonde te verduidelik. Sommige stel voor dat die sonde nog altyd bestaan het omdat volgens hulle mening die goeie net waardeer kan word wanneer dit met kwaad vergelyk word. Ander glo weer dat die wêreld volmaak geskape was, maar dat sonde op een of ander manier ontstaan het. Byvoorbeeld, in die Griekse mitologie het sonde ontstaan toe die nuuskierige Pandora 'n verseelde houer oopgemaak het en al die booshede in die wêreld laat ontsnap het. Hierdie mite verduidelik egter nie die oorsprong van die kwaad wat in die houer weggesteek was nie. In teenoorstelling hiermee leer die Bybel dat ons liefdevolle God almagtig en volmaak is. Alles wat hy doen moet dus volkome wees, wat natuurlik die skepping van ons wêreld insluit. Hoe het die kwaad en sonde dan in ons volmaakte wêreld ontstaan? Volgens Genesis 3 het die val van Adam en Eva sonde en kwaad en die dood laat ontstaan. Maar hierdie antwoord gee aanleiding tot 'n ander vraagstuk. Het die kwaad reeds selfs voor die sondeval bestaan en het die slang dit aan Eva openbaar deur haar te mislei? Daarom moet ons tot voor die sondeval teruggaan om die bron en die oorsprong van die ewels wat ons huidige bestaan so oorheers en ons lewens so ellendig en beroerd maak te ontdek. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 1 Oktober. Ai, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal by die vierde kwartaal die dood om te sterf en ons toekomshoop ons laaste kwartaal vir 2022. En ons kyk hierdie week na les 1 Opstand in 'n volmaakte heelal vir 24 tot 30 September. Ons GTeks vir hierdie week vind ons in Jesaja 14 vers 12. Hoe het jy uit die hemel geval, o morester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Ek lees weer. Hoe het jy uit die hemel geval, o morgester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, ordwelder van die nasies? Jesaja 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, weer eens baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om saam te kom om u woord te open en daarin te leer. Dankie vir die nuwe kwartaal en hierdie nuwe lesse waarin ons weer 'n naderkyk kan hê na die groot stryd. Ons bid Here asb. dat U ons sal seën in vandag se les in Jesus se naam. Amen. Daar's hy weer eens baie welkom. Ons is by Sondag 25 September, die skepping, 'n betuiging van liefde. En dis vir 25 Desember en as ons na die natuur kyk, sal ons sien dat die natuur het ehm um, twee verhale wat die natuur vir ons vertel van beide goed en kwaad. Kyk byvoorbeeld na 'n roosboom. Die pragtigste rose wat die rose wat wat die roosboom eh uh, voortbring, maar tog bring hierdie selfde uh, roosboom wat hierdie mooi rose wat so lekker ryk voortbring, ook dorings voor. Ons as ook kyk na die Amerikaanse voël, as 'n hulle noem hom die tukaan, is een van die mooiste voëls in die wêreld. Maar ehm um, terwyl mense ook jouself kan beïndruk wees met Die skoonheid van hierdie foel is die mens geskok om te sien hoe wreed hierdie foel is en wanneer hy ander foelse kyk ons op vreed en ehm um, selfs met die mens kan ons een oomblik vriendelik wees en die volgende oomblik boosaardig en wreed optree. In Matteus 13 vertel Jesus 'n gelykenis van 'n landbouer en sy werkers sê vir meneer, het u dan nie goeie saad in die land gesaai nie? Waar kry dit dan die onkruit vandaan? in die eienaar antwoord 'n vyandige mens sê dit gedoen. Nou net so het God die heelal volmaak geskep, maar 'n vyand het dit met raselagtige sade van sonde besoedel. Die les vra ons om kyk na 1 Johannes 4 vers 8 en vers 16 en dan word die volgende vraag gevra: Wat kan die volkomene seker hê dat God liefde is aan ons sê oor die aard van sy skepkingsaktiwiteite? Nou 1 Johannes 4 vers 8 lees soos volg: Hy wat nie liefhet nie, het God nie geken nie, want God is liefde in vers 16. As ons die liefde van God tot ons het leer ken en glo, God is liefde en hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. So hierdie feit dat God liefde is. Dit bevat ten minstens 3 grondliggende gevolgtrekkings. Eerstens dat liefde kan nie alleen bestaan nie. Daarom weet ons dat God bestaan uit die drie eenheid uit die godheid uit. Want God se liefde word innerlik tussen in die drie persone van die godheid gedeel en uiterlik deur 'n verhouding met alle skepsels. En dan tweedens, alles wat God doen, wat hy doen is uit liefde. Hy kan niks doen as dit nie uit liefdeheid is nie, want God is liefde. So alles wat hy geskaap het, is geskaap uit liefdeheid en sy verlossingsdade getuig ook van sy liefdings daar sy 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 liefde dat God liefde is. En dan selfs God se strafmaatrels en oordeele spreek van liefde. Ons lees in Koning van die Ewige Bladsy 762: "Die liefde van God is nie minder in sy geregtigheid as in sy genade uitgedruk nie. Geregtigheid is die grondslag van sy troon en die vrug van sy liefde." En dan derdens die feit dat God liefde is sê vir ons dat hy nie die bewerker van sonde kan wees nie want dit sal in teenoorstelling met sy eie karakter wees maar God het werklik nodig gehad om 'n heelal te skep het hy gesien vanuit die perspektief van sy oppermag kan gesê word nee want dit was sy vrywillige keuse maar vanuit die perspektief van sy liefdevolle natuur wou hy 'n heelal geskep het om sy liefde te betoon En hoe wonderlik dat hy sekere vir ons van lewendeskaap het, soos die mens, wat nie net aan leerlik op sy liefde kon reageer nie, maar ook in staat is om liefde te betoon en te deel, nie net met God nie, maar ook met ander mense. Jy vra aan die einde van die dag, kyk na die geskape wêreld rondom jou. Op watter maniere kan jy God se liefde daarin sien, ten spyte van die verwoesting wat sonde veroorsaak het? Hoe kan ons lesse van hoop wat deur die skepping geopenbaar word? daaruit leer. En ek wil u aanmoedig dat u vandag tyd sal spandeer as u ry in die kar en u sien die pragtige wolke of wanneer u op pad huis toe is en u sien die sonsondergang of wanneer u uwister iets in die natuur sien om bietjie op te let na die skoonheid en die liefde wat daarin geopenbaar word en mag u dan daardeur ook versterk word. Maandag 26 September 'n Vrye keuse die grondslag van liefde. En hulle vra ons om kyk na 1 Johannes 4 vers 7 tot 16 en dan word die volgende vraag gevra: Wat sê hierdie skrifgedeelte aan ons oor vrye keuses as 'n voorwaarde om liefde te kweek? Nou 1 Johannes 4 vers 7 tot 16 lees ons volg: Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God en elkeen wat liefhet, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie liefhet nie het God nie geken nie want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar dat God sy enige seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is sy liefde, nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het as 'n verzoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so liefgehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. He. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons is, dat hy ons van sy gees gegee het, dat die Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons hierdie liefde wat God tot ons het leer ken en geglo, God is liefde. En hy wat in die liefde bly, bly in God en God in hom. As ons kyk na kunsmatige blomme, mense kry baie mooi kunsmatige blomme, maar hulle kom tog nie naby die ware Jakob nie, nie nie waar nie. Hulle is nie so mooi soos 'n regte blom wat lewe en blom nie. As ons ook kyk na robotte, hulle is verskriklik slim en word geprogrammeer om te praat en hulle kan baie dinge doen. Maar dit is nie dieselfde as 'n lewende gewese met emosies nie. Ons het in werklikheid lewe en vrye keuse nodig. Dis noodsaaklik here hierdie om liefde te kan ontvang, om liefde te koester en liefde te kan deel. God het engele geskape wat Lucifer insluit en ook menslike wesens en hy het ons die gawe gegee om vry te kies. Om 'n vrye keuse te hê, om God te aanbid of om hom nie te aanbid nie, om liefde of om nie liefde nie. Dit was natuurlik die moontlikheid vir die verkeerde keuse laat. God het die ganse heelal as 'n volmaakte en harmonieuse omgewing geskep vir sy skepsels om in liefde en wysheid te groei. Nou in 1 Johannes 4 vers 7 tot 16, want as nou gelees het, sien ons waar die apostel Johannes sê God is liefde. En dat God sy liefde aan ons bewys het deur sy eie seun te stuur om vir ons sondes te kom sterf word ons nie dankbaar te wees vir hierdie eindelose liefde wat God vir ons bewys het nie en hoe gaan ons ons dankbaarheid bewys deur mekaar lief te hê. Sulke liefde wat 'n goddelike oorsprong het, sal die mees oortuigende bewys wees dat God in ons woon en ons in hom. So hierdie oproep om God se liefde teenoor mekaar te weerspieël kan net sin maak as ons gekies het om dit te doen. Maar hierdie vryheid van keuse kan baie maklik misbruik word soos wat ons gesien het en ook sien vandag in Lucifer se opstand in die hemel en dit waarmee ons vandag sit. Tog is daar nog steeds mense wat vra waarom God Lucifer geskaap het aangesien God geweet het dat Lucifer in opstand sou kom. Beteken die skepping van Lucifer dat God eintlik vir die oorsprong van sonde verantwoordelik gehou moet word? Dit is baie 'n moeilike vraag, maar daar is so baie faktore wat 'n rol speel. So baie faktore wat ons nie weet nie. Ons weet God het Lucifer 'n volmaakte engel geskape en hy uit sy eie het dit boos geraak. Die oorsprong en aard van sonde is verborgenhede wat niemand in volle kan verduidelik nie. 2 Tessalonisië 2:7 praat van die verborgenheid van die ongeregtigheid. Nietemin God het nie bepaal dat sonde moet bestaan nie. He. Hy het die bestaan daarvan net toegelaat en toe by die kruis tot op homself geneem om die uiterste straf vir daardie sonde te betaal, om sodoende hom in staat te stel om uiteindelik die sonde uit te roei. Al is ons bepeinsinge oor die kwaad, ehm um, moet ons nooit vergeet dat God self die hoogste prys vir die sondeprobleem en die kwaad betaal het nie en dat hy meer geleer het as wat enige een ooit nodig sal hê of ooit sal lei. Ons vra aan die einde van die dag. 'n Vrye keuse is 'n gawe van God af, dis heilig, maar word swaar gelaai met kragtige gevolge, nie net vir jouself nie, jou ook vir ander. Watter belangrike keuses is, is jy besig om te maak deur hierdie gawe te gebruik en wat sal die gevolge wees van watter keuses jy ook al mag maak? Dinsdag 27 September verborge ondankbaarheid. Nou ons lesboekie sê wel 28 September op ons uh, lesse, maar dit is 27 September. En hulle vra ons om kyk na Jesegiel 28 vers 12 tot 19. Nou word die vraag gevra: Wat kan ons uit hierdie skrifgedeelte leer oor die raaiselagtige oorsprong van sonde? Jesegiel 28 vanaf vers 12 lees ons volg: Mensekind, hef 'n klag net aan oor die koning van Tyrus en sê vir hom: So spreek die Here: Here, jy was die seelring van eweredigheid, vol wysheid en volmaak in skoonheid. Jy was in Eden, die tuin van God. Allerhande edelgesteentes was jou bedekking: karnioel, topaas en jaspis, krisoliet, oniks, sardonus, safier, karbonkel en smarag. En van goud was die werk van jou kassies en groewe aan jou. Op die dag toe jy geskaap is, is hulle berei. Jy was 'n gerip met uitgespreide vlerke wat beskik En ek het jou gestel op heilige berg. 'n God was jy. Jy het gewandel tussen vuurige gesteentes. Jy was volkomme in jou weef van die dag af dat jy geskape is, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. Weens die grootheid van jou koophandel het hulle jou binneste met geweld gevul en jy het gesondig. Daarom het ek jou as onheilige van die godeberg afgedrywe en ek het jou tussen die vuurige gesteentes uit vernietig, o gerip wat beskud. Oogmoedig het jy hard geword oor jou skoonheid. Jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. Ek het jou op die grond gewerp. Ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings dat hulle op jou kan neersien. Weens die menigte van jou ongeregtighede, deur die onreg van jou koophandel, het jy jou heiligdomme ontheilig. Daarom het ek 'n vuur uit jou binneste laat uitgaan en dat dit jou verteer en ek het jou tot as gemaak op die aarde voor die oë van almal wat jou gesien het. Al jou bekend is onder die volk is ontstel oor jou. Jy het 'n verskrikking geword en sal daar nie meer wees tot in ewigheid nie. Nou, die boek Jesjeriel is vol van eindtyd simboliese taal waar dit gebruik maak van persone, diere en voorwerpe as tipes. En ons sien dieselfde gebeur hierso. Hier word gepraat van 'n klaaglied wat aangehef moet word in Jesjeriel 28 vanaf vers 1 oor 'n koning Tirus en hy was uh Tirus was 'n Fenisiese hawe stad en hierdie koning het daarop aanspraak gemaak dat hy God is en dan vind ons in Jesaja 28 vanaf vers 12 tot vers 19 word hierdie koning gebruik as 'n analogie om die oorspronklike val van Lucifer in die hemelse howe te beskryf ons lees in vers 2 en vers 8 vers 14 waar daar er gepraat word van hom as 'n gerip met uitgespreide vlekkie wat beskik ons weet koning van Tyrus was nie so nie wat in eden die tyd van God was ons weet die koning van Tyrus was nie in eden die tyd van God nie en op 'n heilige berg gewoon het en dit wys dan vir ons dat hier 'n analogie is wat verwys na Lucifer en sy val in die begin nou 'n beslissende verklaring word in die sekel 28 vers 15 gevind waar dit sê vers 15 jy was volkome in jou weë van die dag af dat jy geskape is tot dat daar ongeregtigheid in jou bevind is nou wat dit gemaak het lucifer volmaak is die feit dat lucifer kon kies lucifer se volmaaktheid het die potensiaal vir sonde die potensiaal om verkeerd te doen ingesluit en dit was omdat hy as 'n morele wese 'n vrye keuse besit het wat deel daarvan was om 'n volmaakte wese te wees. So die vraag hoe 'n volmaakte engel wese in 'n volmaakte heelal goddeloos kon geword het is 'n verborgenheid. Sondes is 'n verborge onverklaarbare saak. Daar was geen rede vir die ontstaan daarvan nie. Om te probeer om dit te verduidelik is om te poog om 'n rede daarvoor te gee en om dit dus te regverdig. Sondes het in 'n volmaakte heelal verskyn its verduidelik onverskoonbaar is. Ons vra aan die einde van die dag in 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê Paulus dat ons in alles dankbaar moet wees. Hoe kan hierdie woorde ons help om enige gevoelens van ondankbaarheid en beheb, selfbejammering, ek sê selfbejammering, veral in moeilike tye te oorkom? Welkom ons lees van vers 17 van 1 Tessalonisense 5 van vers 16 af tot by vers 24. En ons kyk wat die volle boodskap is hier. 1 Tesslonesense 5 vanaf vers 16: Wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Blus die gees nie uit nie. Verag die profeseë nie. Beproof alle dinge, behou die goeie. Onthou julle van elke vorm van kwaad en mag hy die god van die vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberuslik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus wat julle roep is getrou. Hy, ekskuus, wat julle roep is getrou. Hy sal dit ook doen. Woensdag 28 September is die prys verhoog moet Ditos twee reuse in hooftemas of hoofmotiewe wat ons in die skrif vind. Die een is die tema van Salem, die Berg Sion, Jerusalem en die nuwe Jerusalem wat God se koninkryk verteenwoordig. Die ander is die tema van Babel en Babylon wat Satan se namake so eiendom of domein voorstel. Nou God het vele kere sy volk uit hierdie heidense Babylon geroep, soos Abraham toe hy van gesê het trek uit die land van die Galileërs die Jode in ballingskap was in Babelon het God hulle uitgeroep en dan ook in Openbaring vind ons waar God sê kom uit daaruit en God se volk uiteindtyd Babelon uitroep om uiteindelik saam met hom op die berg Sion en die nuwe Jeruselem te woon. Nou vra ons les ons moet kyk na Jesaja 14 vers 12 tot 15 en dan word die vraag gevra watter verrykende gevolge het Lucifer se so hoogmoed toe hy nog in die hemel was vir die heelal en vir hierdie wêreld gehad? Jesaja 14 vers 12 tot 15 lees ons volg. Hoe het jy uit die hemel geval, o môrester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o oorweldiger van die nasies? En jy het in jou hart gesê: Ek wil opklim in die hemel, my troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekoms in die uithoeke van die noorde. Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, my gelykstel met die allerhoogste. Ja, in die doodryk sal jy neergetwerp word in die diepste plekke van die kuil. Hier sien ons in die Bybel dat die stad Babelon verteenwoordig die mag wat direk teen God se koninkryk optree. En so ook hierdie koning van Babelon, Nebukadneser, word aan ook 'n simbool van hoogmoed en arrogansie. In Daniël 2 lees ons waar God 'n droom aan koning Nebukadneser gee. Die droom bestaan uit, bestaan uit verskillende metale uit: die kop is goud, die arms en die bors is silwer en so voort. En dan Openbaar Daniel die betekenis van hierdie droom en sê u is die hoof van goud, maar na u gaan daar 'n ander koninkryk opstaan. So hierdie metale het verskillende koninkryke verteenwoordig wat oor die wêreld sou heers. Nou hierdie ou gang sê van koning Nebukadneser het daarteen geskop en in Daniel 3 vind ons hy bou 'n beeld en hierdie beeld is goud van kop tot teen en nie net die goud nie. En soos dan die geval is met die koning van Tyrus in Es겔 28 vers 12 tot 9. Ook met die koning van Babelon word as 'n simbool van Lucifer gebruik om die val van Lucifer te beskryf. Jesaja 14:3 tot 12 beskryf dan hierdie uh, Babiloniese koning Nebukadneser se hoogmoed en sy onderdrukkende mag. En dan word dit verskuif in Jesaja 14:12 tot 15 wat daar gefokus word op die oorsprong van hierdie trots en arrogantie wat Lucifer is. Lucifer se val Die laaste sin hierso in ons of laaste twee sinne in ons lesie lees ons voort dit sê die vyand was nie bang om God van vyerself was te beskuldig nie en om leuns onder die ander engele te versprei nie. Hier het die verborgde oorspronge van die kwaad in die heelal begin. Dan ons vraag aan die einde van die dag, waarom is dit so maklik om trots en verwaand en opsigte van ons range of prestasies of beide te wees? Hoe kan die gedagte aan die kruis ons help om te voorkom dat ons in dieselfde struk trap. As ons net vooroehou dat ons is almal skuldig en ons almal het genade nodig, soos wat ons lees in Romeine 3 vers 23 en 24, want almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. En dit geld vir elke mens. Donderdag 29 September is die verspreiding van ongeloof. Nou die les vra of ons, ons moet kyk na Openbaring hoofstuk 12 en hulle vra wat leer hierdie hoofstuk ons oor hoe die opstand in die heelal na die aarde versprei het. Openbaring 12 van vers 1 lees ons volg. En 'n groot teken het in die hemel verskyn, 'n vrou wat met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre, en sy was swanger en het uitgeroop in haar wee en baringsnood. En 'n ander teken het in die hemel verskyn en daar was 'n groot vuurrooi draak met sewe koppe en 10 horings en op sy koppe sewe krones en sy sterf uit die derde van die hemel van die sterre van die hemel mee gesleep en hulle op die aarde gegooi en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het en sy het 'n manlike kind gebaar wat al die nasies met 'n eystersepter sou regeer en haar kind is weggeruk na God en sy troon en die vrou het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het waardeur God gereed gemaak is en hulle het haar daar sou onderhou 1260 dae lank Um, en daar het oorlog in die hemel gekom. Mikael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei, hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. Toe hoor ek 'n groot stem uit die hemel sê: Nou het die huil en die krag en die koningskap die eiendom van onsse God geword en die mag van sy Christus, want die aanklaer van ons broeders is neergewerp, hy wat hulle aanklag voor onsse God dag en nag, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis, en hulle het tot die dood toe hulle lewens nie liefgehad liefgehad nie. Daarom wees verheug o hemel en die wat daarin woon. Wie die bewoners van die aarde en die see, want die duiwel het na hulle neergedaal met groot woede omdat hy weet dat hy min tyd het. En toe die draak sien dat hy neergewerp is op die aarde, het hy die vrou vervolg wat die seuntjie gebaar het. Maar die twee vlerke van die groot arend is aan die vrou gegee, sodat sy na die woestyn na haar plek kon vlieg waar sy uit die gesig van die slang onderhou word 'n tyd tye, 'n half tyd. En die slang het uit sy bek water soos 'n rivier agter die vrou aan uitgegooi om haar te laat wegvoer deur die rivier. En die aarde het die vrou te hulp gekom en die aarde het sy mond oopgemaak en 'n rivier opgesluk wat die draak uit sy bek uitgegooi het. En die draak was vertoord op die vrou en hy het gegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Christus Jesus hou. En ek het op die sand van die see gaan staan. Nou weer eens, wat leer hierdie hoofstuk ons oor hoe die opstand in die hemel na die aarde versprei het? Nou hierdie val van Lucifer is nie net 'n gewone konflik tussen teëstrydige idees nie. Daar was groot oorlog in die hemel gewees. Dit was tussen Lucifer en sy engele en Christus en sy engele. Daar word na Lucifer verwys as die groot draak, die ou slang wat genoem word die duiwel en Satan, en die aanklaer van ons broers. En na Christus word daar verwys as Mikael. En u kan kyk in die les verder praat van waar daar verse gee waar Mikael 'n uh, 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 die naam Mikael verwys na Christus voor sy vleeswording. Uh, maar ek gaan nie nou daarin gaan nie. Gaan kyk u maar gerus daarna. Um, openbaring 12 verskaf 'n algemene oorsig oor hierdie 'n voortdurende stryd. En hierdie is 'n voortdurende stryd. Dis nie iets wat in die hemel gebeur het en daar's 'n einde aan nie. Want een, ehm, um, het dit in die hemel met die opstand van Lucifer en 1/3 van die hemelse engele begin. 2. Die toppunt bereik het met Christus se beslissende oorwinning op die kruis en 3 nog steeds teen God se eindtyd oorlogs eh uh, eh uh, uh, oorblyfsel volk voortduur. So die duiwel Sy stryd is nog steeds besig om aan te gaan hier op aarde en dit is teen ons die oorblywsel volk van God in die laaste dae gemik. Ons lees in die boek Die Groot Stryd bladsy 495 en 496 die volgende: In sy groot genade was God lank met Lucifer geduldig. Hy is nie onmiddellik onthef van sy hoë posisie toe hy die gees van ontenvredeheid die eerste maal openbaar het nie en selfs ook nie toe hy sy valse aansprake en die loyale engele begin voorstel dit nie nog lank het hy in die hemel gebly keer op keer is daar aangebied om hom te vergeef op voorwaarde dat hy hom bekeer en onderwerp nou ons weet nie hoe lank hierdie oorlog in die hemel aangegaan het nie maar ons weet dat die duiwel Lucifer kon nie oorwin en sy plek was in die hemel nie meer te vind nie die probleem is nou dat hulle na die aarde toe gekom het Ons vra aan die einde van die dag of watter maniere kan ons die werklikheid van hierdie stryd op aarde sien afspeel. Wel, ek glo ons almal het ervaring van die stryd tussen goed en kwaad op hierdie aarde in ons lewens en selfs in ons harte. Dan word die vraag gevra: Wat is ons enigste hoop om ons vyand in hierdie stryd te oorwin? En vriende, ek wil julle voorstel daar's net een manier. Jesus sê in Johannes 15 vers 5: Ek is die wingerdstok, julle die lote we in my bly en ek en hom hy dra veel vrug want sonder my kan jy niks doen nie ons moet in Christus bly en Christus in ons daar is nie 'n ander uitkoms nie baie dankie dat julle saam ons inskakel baie dankie vir almal wat die duimsopknopie druk vir die kommentaar wat julle lewer die saamgestelde beteken regtig baie baie dankie ook vir julle gebede en julle ondersteuning ons is by Vrydag 30 September vra vir verdere studie of vra vir 'n bespreking en um, ons het vyf vrae waarna ons kyk vandag. In die eerste vraag vra soos vrug, volg. Dink na oor die vraag of God eintlik vir die oorsprong en bestaan van die sonde in die wêreld verantwoordelik is. Hoe kan ons probeer om daardie beskuldiging te beantwoord? Wel, ek het julle gesit die 10 gebooie. As ons kyk na die 10 gebooie, daar is soveel meer as net die 10 gebooie. Dit wys vir ons die karakter van God. Want wat sê die 10 gebooie? Moenie doodslaan nie. Dood eer jou vader en jou moeder moenie steel nie moenie oorspel pleeg nie alles wat teen sonde is wat vir ons sê die karakter van God is teensonde daarom kan God nie die oorsprong of verantwoordelik gehou word vir sonde nie ons um, tweede vraag en ons gaan nou 'n bietjie meer ook 'n groter antwoord kry op vraag 1 wanneer ons kyk na die volgende antwoorde vraag 2 sê hoe pas die kruis in met ons begrip van die sondeval Waarom moet die kruis en wat daar gebeure die middelpunt wees van hoe die oorsprong van sonde verstaan moet word? En ek wil vir ons hierdie aanhaling lees om na vraag 2 se antwoord te kyk. En dit is in Koning van die Ewe bladsy 22 ek lees soos volg. Dit sê: Van die begin af het God en Christus geweet van die afvalligheid van die Satan en van die val van die mens deur die afvallige se bedreurende mag. God het dit nie beskik dat haar sonde sou wees nie, maar hy het dit ontstaan daarvan vooruitgesien en dit voorsiening vir die vreeslike gebeurtenis gemaak. So groot was sy liefde vir die wêreld dat hy hom verbind het om sy eniggebore seun te gee, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die feit dat die Here sy seun gegee het, dat Jesus sy lewe gegee het, wys vir ons dat dit is nie God se wil gewees dat haar sonde moet wees nie maar hy het die prys vir die sonde self gedra. Die derde vraag: Na so baie millennia van sonde en leiding in ons wêreld, behoort Satan nou ten volle bewus te wees van die tragiese gevolge van sy rebellie. Waarom wil hy dan nog aan om teen God te rebelleer? En ek wil nou weer 'n aanhaling lees hierop. Geskiedenis op Paulus lees gegee word in die begin van Vrydag Uh, kom met die boek 'n uh, uh, Confrontation bladsy uh, 21 en dit lees soos volg Dit sê daar was geen moontlikheid van hoop vir die redding van hulle soos nou Satan en sy engele nie wat die onuitspreeklike heerlikheid van die hemel en die gewellige majesteit van God gesien het en wat in die teenwoordigheid van al hierdie glorie teen hom gerebelleer het daar was geen nuwe en helderder vertoning van God se verhewe mag wat hulle meer sou beïndruk het as wat hulle reeds ondervind het nie. As hulle in die ware teenwoordigheid van sulke onuitspreeklike heiligheid kon rebeleer, kon hulle nie in 'n meer gunstige posisie geplaas word om getoets te word nie. Daar was geen 'n reservemag wat aan hulle meer krag kon gee nie. Ook die enige groter hoogtes en dieptes van oneindige heiligheid wat hulle jaloerse twyfel en opstandige murmurering kon oormeester het. Nie hulle skuld en hulle straf moes in verhouding met hulle verhewe voorregte in die hemelse howe wees. So op antwoord 3 daar is nie 'n manier hierdie duiwel gered kan word nadat hy die heiligheid van God gesien het en nog steeds gerebelleer het nie. Vraag 4, vraag 4, kyk na Matteus 5 vers 43 tot 48 het Jesus volg Julle het gehoor as Jesus wat hierso praat. Julle het gehoor dat daar gesê is jy moet jou naaste lief hê en jou vyande met je hart. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. See die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges, want as jy lief het die wat vir jou lief heen, wat er het, watter loon het jy? dulle tollenaars nie ook dieselfde nie. En as julle net julle broers groot wat besonder doen julle dan doen die tollenaars nie ook so nie. Wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemele volmaak is. Nou met ditre gedagte. Praat Christus oor God se onvoorwaardelike liefde vir alle mense as voorbeeld vir al ons onderlinge verhoudinge en inter interaksies. Hoe kan jy hierdie voorbeeld in jou gesin en plaaslike gemeente beter weerspieël? Dit is definitief iets wat jy hier weer kan gaan deurdlees Matteus 5 vers 43 tot 48. En daai liefde wat God vir ons het, as jy liefde wat ons teenoor mekaar ook moet wat die Bybel sê ook, die Here laat die son skyn oor die regverdiger en nie onregverdiger is. En hoe kan ons dit toepas in ons lewens? Vraag 5. Die apostel Petrus waarsku ons dat die duiwel soos so 'n brullende leeu loop en soek wie hy kan verslind in 1 Petrus 5 vers 8. Laat ons kyk na Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Hoe kan ons teen die liste van die duiwel seef hier en antwoord is in vers 11 van Efesiërs 6. Want Efesiërs 6 vers 12 sê want ons worstel stryd is nie teen vlees en bloed nie maar teen die owerhede teen die magte teen die wêreld heersers van die duisternis van hierdie eeu teen die bose geeste en die lig en die antwoord is in vers 11 trek die volle wapenrusting van God aan sodat jy staander kan bly teen die liste van die duiwel. Ek gaan lees gerus uh, Efesiërs 6 vers 10 tot 20 deur en uh, kyk hoe u dit 'n praktiese ding in u lewe kan maak elke dag. Ek wil graag ons les afsluit met 'n uh, uh met hierdie twee verse. Trek die volle wapen van rustiging van God aan sodat jy standryk kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte teen die wêreld heersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Kom ons sluit af met gebed. Hemels Vader, hierdie Groot stryd wat besig is om voort te voed op hierdie aarde is besig om tot 'n einde te kom. En Here, ons kan hoop hê in die einde van hierdie groot oorlog want ons weet Here Jesus U het oorwin. En ons sê vir dankie dat U vir ons daai oorwinning ook gee. Nie net vir die ewige lewe nie, maar die oorwinning in ons lewens ook, sodat ons nie sal val in die versoekinge van die duiwel nie. Here, help ons asseblief om sterk sal staan en 'n voorbeeld kan wees vir ander. Help U hier asseblief dat ons die liefde wat U aan ons openbaar ook aan ander kan openbaar. Hemelse Heer seën elkeen van ons asseblief hierdie res van hierdie week. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.